Jakobus en tref vinnig vanuit sy skuilplek agter die rots te voorskyn. Die donker loop van sy mauser is dreigend op die man langs die vuurtjie se bors gerig. Verskrik spring die kerel regop, maar hy het daarmee teenwoordigheid van gees om sy hande omhoog te hou. Jakobus stap versigtig nader en maak seker dat hy die man deeglik onderskoot hou. Hy kyk oral rond, maar sien nêrens 'n wapen nie. Op sy beurt hou die man weer vir Jakobus in die oog. "Waar is jou geweer?" wil Jakobus weet. "Ek het nie een nie." Die man is nou oor sy aanvanklike skrik. "Kan ek maar my hande laat sak?" Jakobus oorweeg die versoek. "Ja, maar moet niks snaaks probeer nie," antwoord hy dan. Die man laat sak sy hande en gaan weer versigtig op die houtstomp langs die vuurtjie sit. "Waarom so agterdogtig, neef?" wil hy weet. "Jy kan maar sien dat ek 'n boer soos jy is." "Dis jy se ding," antwoord Jakobus vinnig. "Ek het jou eers deeglik vanuit die donkerte dop gehou. Op die oog af lyk jy net 'n boer, maar daar's tog dinge wat my hinder. Ek kan nie mooi my vinger daarop lê nie, maar jy gee my die indruk dat jy eintlik soos 'n boer probeer lyk, maar nie regtig een is nie." Die man lag saggies. "Wat is dit wat my verraai? Dan erken jy dit, Hanskakie." Jakobus is dadelik driftig en die geweerloop is met eens weer dreigend op die man se bors gerig. "Ek is nie 'n Hanskakie nie," sê die man vinnig terwyl sy hande asof van self die lug ingaan. "Wel, jy is beslis nie 'n boer nie," sê Jakobus en beweeg nader om die man deeglik in die flikkerende vuurlig te beskou. "Jou klere lyk soos onsin, maar tog ook nie. Te nuut en te netjies. Jy is duidelik nog nie lank daarmee in die veld nie. Tog is ons hier ver van die naaste mense af en jy het nie te perd tot hier gekom nie. Ek het hom gesoek en nie gekry nie. En jy praat Afrikaans, maar tog ook nie. Jy spreek jou woorde vreemd uit en daar is ook vreemde woorde tussenin. Nee, jy is beslis nie 'n boer nie. Wie is jy? Vir wie spioneer jy?" Die man bly byna te lank stil. Dan kom hy tot 'n besluit. "Kom sit daar op die stomp, Jakobus. Ons het baie om oor te gesels, maar eers moet ons eet." Die man beduie na sy rugsak wat langs die stomp naby die vuur lê. "Ek het wors en vleis gebring om te braai en vars brood en kaas om daarby te eet. Daar is ook 'n flesie brandewyn om bietjie die koue uit die ledemate te help dryf." Verbaas kyk Jakobus hom aan. "Hoe ken jy my naam?" "Ek is Jak Vermeulen, jou agter kleinseun. Ek het in tyd uit die toekoms gereis om met jou te kom praat." "Wat?" Onbegrip is duidelik op Jakobus se gesig te lees. "Ek kom van die jaar 2047. Ek het byna 150 jaar in tyd teruggereis om nou hier in die winter van die jaar 1900 by jou op die koppie te kom sit en vleis braai. Ek is jou kleinseun se kleinseun." "Maar jy is dan ouer as ek." Jakobus is nog nie mooi seker wat die jakkerel met sy reis in tyd bedoel het nie. Maar met die kleinste storie gaan die man hom beslis nie vang nie. Jak sug. "Ek het verwag dat jy my nie sommer gaan glo nie. Daarom het ek 'n paar artikels uit die toekoms met my saamgebring om jou te oortuig. As jy my sal toelaat, sal ek dit daar uit my rugsak haal om jou te wys." 'n Halfuur later begin Jak om vleis te braai terwyl Jakobus steeds vol verwondering sy ontdekkingsreis deur die artikels uit die toekoms voortsit. Hy waardeer die tonteldoos wat elke keer 'n vlammetjie maak wanneer jy die knoppie druk en die armoedloosie wat nie opgewen hoef te word nie. Die dikboek met die kleurprente van die toekomswêreld daarin en die ding wat Jak 'n sakrekenaar noem en waarmee jy vinnig somme kan maak. Die artikel wat hom egter gevange hou is die verkyker waarmee mens in die nag kan sien. Van al die wonderlikhede uit die toekoms is dit die een wat vir hom die meeste waarde inhou. Dink net hoe hy deur die Engelse linies kan glip as hy hierdie verkyker het. Wat 'n waardevolle verkenner en boodskapper sal hy nie vir generaal De Wet kan wees nie. Miskien sal De Wet nog met Jakobus se hulp natuurlik die oorlog in die boere se guns kan swaai. "Jak, hoe lank nog voor die oorlog verby is?" "Seker nog so 9 of 10 maande, die vrede word op 31 Mei 1901 gesluit." Nadat Jakobus hierdie stukkie inligting verwerk het, vra hy die belangrike vraag. "Wie gaan wen?" "Die Engelse." Jakobus knik sy kop. Die skrif is al lankal aan die muur, maar hy het tog gehoop. Jak het Jakobus se reaksie gesien. Moenie sleg voel nie, nog nooit in die moderne geskiedenis het so 'n klein handjie vol vegters vir so lank teen so 'n groot oormag staande gebly nie. Die wêreld sal nog lank oor die dapperheid en die vegtersvinde van die boere bly praat. Generaal De Wet sal altyd onthou word as een van die grootste taktikusse van alle tye.
Vir 'n lang tyd hierna is dit slegs die geknetter van die vuur wat die naggeluide onderbreek. Later die jak klaar geëet het en Jakobus vir hom nog 'n stukkie bors vat, vra Jakobus, Waarom is jy hier? Jak skink eers weer vir hulle elkeen 'n bietjie brandewyn in voordat hy antwoord. Ek het ons gesê ek is een van jou nasate. Ek is hier om jou namens my pa en al sy nasate 'n groot gunst te vra. Wat 'n gunst? Jy gaan met Susara Human trou. Ons sal hê dat jy met haar suster Wilhelmine moet trou. Jakobus stik byna in sy laaste hapie bors. Wat? Gaan ek met Susara trou? Maar sy wil dan niks met my te doen hê nie. Toe jy haar laas gesien het, wou sy dalk niks met jou te doen gehad het nie. Maar dinge het verander. Hulle het albei intussen ouer en meer volwasse geword. En die oorlog het ook sy merk op haar gelaat. Sy soek nou ander, meer realistiese eienskappe in haar toekomstige man. Wanneer jy Susara weer sien, gaan jy haar voete onder haar uitslaan. Maar ons sal hê dat jy asseblief met Wilhelmine moet trou. Die vuurtjie knetter rustig terwyl Jakobus hierdie brokkie inligting oor 'n teug brandewyn verwerk. En hoekom wil julle hê dat ek met Wilhelmine moet trou? Sy is nou wel slimmer, maar glad nie so mooi nie. Inteendeel, sy is soos 'n plank gebou en is waarskynlik net so vol splinters ook. En haar tong is te skerp na my smaak. Jak lag, ja, maar sy gaan die regte plaas erf. Wat bedoel jy daarmee, wil Jakobus verbaas weet. Jak neem eers 'n groot teug van die brandewyn voordat hy verduidelik. Teen die einde van die oorlog gaan die twee susters se pa en broers almal dood wees. Sommige gaan of het reeds die lewe op die slagveld gelaat, een is aan longontsteking oorlede en een het van sy perd afgeval. Dit gaan twee dogters die plaas erf. Hulle ma gaan die plaas in twee verdeel en dan elke dogter 'n helfte gee. Albei dele gaan aan die riviergrens, maar Susara kry die deel met die vrugbare gelykgrond, terwyl Wilhelmine die deel met die rante en die berg daarop kry. Wie ook al met Susara trou, gaan 'n suksesvolle en ryk saaiboer word, terwyl Wilhelmine se man en nasate vir die eerste 100 jare wat maar ietwat van 'n sukkelbestaan daar tussen die rante gaan voer. Nou vir wat wil julle dan hê dat ek met haar moet trou, val Jakobus vir Jak in die rede. Want in 2022 word kromidium in Wilhelmine se droë rante ontdek, antwoord Jak. En daarmee word Wilhelmine se nasate die rykste mense in die wêreld. Kromidium, wat is dit, wil Jakobus weet. Kromidium is 'n mineraal wat gebruik word vir die opwek van goedkoop elektrisiteit. Dit het die byvoordeel dat daar geen onwelkome afval is wat verwerk moet word of teen groot onkoste of gevaar van ontslaan moet raak geraak moet word, soos in geval van kernkragbrandstof nie. Dit is met ander woorde die oplossing vir die wêreldse energieprobleem. Jak sien dat Jakobus nie verstaan nie en vervolg haastig. Al wat jy eintlik moet weet is dat kromidium in die toekoms baie belangrik gaan wees, dat dit vir die persoon wat dit besit miljoene der miljoene in die sak gaan bring en dat die grootste neerslag in die wêreld op Wilhelmine se plaas is. Wilhelmine se nasate gaan dus baie, baie ryk word en dis hoekom jy met haar moet trou. Ek sien, sê Jakobus na 'n paar oomblikke en haal sy pyp uit sy sak. Jak teug weer diep aan die brandewyn terwyl Jakobus sy pyp stop en aansteek. Hierna sit hulle lank in stilte daar langs die vuur op die koppie. Later bied Jak aan om wag te hou sodat Jakobus kan slaap en Jakobus aanvaar die aanbod met dank. Toe Jakobus wakker word is daar geen teken van Jak nie. Ook nie van die verkyker nie, waaroor Jakobus baie spyt is. Jak het daarom die oorskiet kos vir hom gelos. Jakobus maak dus vir hom ontbyt, pak al sy goed in saalsakke en saal sy perd op. Toe hy wegry, skyn die eerste strale van die son reeds op die kruin van die koppie. Vir Jakobus voel dit asof die klippe die rosige lig tot in sy hart weerkaats. Sy is myne, weergalm dit in Jakobus se borskas. Hy gloei as hy haar ondeene glimlag en die duikie in haar linkerwang voor sy geestes oog optower. Die bloed bruis deur sy jong are wanneer die dagdroom ook haar kurbes insluit. En saam met haar kry ek een plaas in die rivier met vrugbare landbougrond. Waarom het Wilhelmine trou net so dat my agterkleinkinders in beelde kan leef, terwyl ek in elk geval vir Susara lief is? Nee wat, jammer vir jou moeite, Jack. Maar ek gaan met Susara trou, dink Jakobus en spoor sy perd aan.